Lukas 22 verse 39 tot 46. Jesus gaan bid daar by die Olyfberg. En dan wanneer hy begin bid, sê hy eerstens vir sy disippels: Bid dat julle nie in versoeking kom nie. Dan gaan bid hy en wanneer hy terugkom, vind hy hulle aan die slaap en sê vir hulle: Waarom slaap julle? Staan op en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Ons bid vir allerlei goed elke dag en ons vra 'n klomp goed by die Here elke dag en ons loof hom oor baie goeders. Maar een van die belangrike goed wat Jesus vir ons leer hier, is om te bid sodat ons nie in versoeking kom nie. Watter versoeking dit ook al mag wees. So kom ons pleit by die Here teen versoekinge, teen die afdwaal, die wegdwaal van Christus. Enige iets wat ons wegneem van God, enige iets wat ons verhouding met God belemmer, dat ons daarteen sal waak, dat die Heilige Gees ons sal beskerm en ons sal help, sodat ons nie in versoeking verval nie.